Goeiedag gemeente. Ek begin al voel soos die president wat elke keer 'n familievergadering hou. Maar die president het weer gepraat en hy het die getalle afgebring van 250 na 100 toe. En dit het natuurlik 'n dramatiese effek op wat ons doen ook, maar dis nie eintlik hoekom ek hierdie video maak nie. Dr. Johan Nel is 'n internis by Tygerberg Hospitaal en hy gee ook klas by Universiteit Stellenbosch. Hy is by ons in die gemeente en hy het my gebel maandag en hy was erg besorgd oor die getalle wat besig is om toe te neem. En hy het eintlik die aanbeveling gemaak dat ons die kerk moet toemaak, maar ek het gesê as ons enigstens aangaan moet ons baie versigtig wees. So ons het met die leierskap gepraat, ons het gesê ons gaan nog 'n diens hou, ons gaan Sondag hou en gaan ons kyk hoe lyk die syfers. So ons gaan Sondag kerk hou. Maar ek het Dr. Johan Nel se inligting bevestig met 'n paar dokters in ons gemeente. Ek het vir Dr. Ronon van Toorn gebel. Hy het dieselfde aanbeveling gemaak. Ek het met Dr. Rus Peron wat ook 'n internis is by die privaat hospitaal. Hy sê die opnames is besig om op te tel ook by Durbanville Medical Clinic. So met ander woorde, die derde golf is op hande en ons moet versigtig wees. Nou ons gaan wel dienste hou hierdie Sondag. Ons gaan 3 dienste hou. 2 oggenddienste, 8:30 en 9:15, en ons gaan 'n aanddiens ook hê om 6:00. So met ander woorde, jy kan enige van die 3 dienste bywoon en ek wil jou mooi vra om ons asseblief mooi te help. Help ons asseblief mooi deur eerstens dat as jy 'n risikogeval is, met ander woorde jy het onder 'n siektes onderlede wat jy van weet, bly liewer by die huis. Want ons dienste en ons sonnaskool kruiskie.tv gaan alles aanlyn wees. Ons gaan die eerste oggenddiens uitsaai. Dit gaan daar wees en jy kan die kruiskies ook daar volg. So met ander woorde, ons gaan jou nog steeds bedien en die kantoor gaan nog steeds oop wees. Ons wil net jou gesondheid ook beskerm. Ons wil nie onverantwoordelik wees nie. So as jy wel besluit om te kom, probeer om nie in 'n bondel te gaan staan. Moenie probeer nie, doen dit net nie. Asseblief ons mag nie hande skud nie. Ons mag nie drukkies gee nie. Ons gaan die koffietafel ook toemaak, so daar gaan nie koffie wees nie. Ons gaan die sosiale distansering gaan ons nog 'n bietjie groter maak. So vra jou mooi, ek weet dit is moeilik en dit voel onnatuurlik, maar kom ons wees versigtig. Ons weet die getalle is besig om op te tel en ons pas maar daarby aan. Dan al die dokters dring omtrent by my aan om vir julle te vra as jy oor 60 is, kry jou inenting. Kry jou inenting. Hierdie is 'n maklike manier om om deur hierdie tyd te kom. Een van die dokters het sy het lank met my gepraat, amper 'n uur, het vir my gesê, jy weet, hoe sy aandring die gemeente moet ingeënt word wanneer dit hulle beurt is. So ek som dan net op. Ons het 3 dienste Sondagoggend, 2 oggend, 8:30 en 9:15 en dan 'n aanddiens om 6:00. Die oggenddiens word ook aanlyn uitgesaai, is ook die sonnaskool. En dan ons sal hierdie tyd kom. Ons gaan hierdie tyd kom. Die Here het vir ons gedra tot hier toe. Ek wil dalk 2 verse met jou deel. En die een is in Filippense 4:13 wat sê ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. En dis Paulus wat sê luister, ek ken al die swaarkry. Ek weet van alles waarvan jy kan dink. En die Here gaan vir ons deure dra. En ek glo dit ook. Die Here gaan vir ons hierdie tyd ook dra. En dan natuurlik Romeine 8:28 wat een van my gunsteling verse is, wat sê ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet. En ook hierdie gaan die Here ten goede laat meewerk. So bespreek jou plekke nou op die webtuiste www.gesinskerk.co.za en as jy aanlyn is, dan sien ons jou daar. Kom ons styg hier hoop. Dan bid ons saam. Vader, ag u weet, hierdie is vir ons moeilike tye en ons weet nie altyd wat om presies te doen nie. Maar Here, ons wil ook graag na ons geneesheer en ons gemeente luister wat vir ons waarskuwings gee. En ek wil vra Here dat u vir ons daardie dissipline sal gee om te luister en om versigtig te wees. Here, ons wil u eer, ons wil u dien ook in hierdie moeilike tye. Kom help vir ons hier. Ons vra dit mooi en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Die Here seën vir jou.